My liefde vir jou is oneindig en sal ek koester in my hart. Mag die Here se genade en beskerming en mooiste drome waar word in ons lewenspad van hier af verder saam. As kind, drie drome gehad en hulle begin waar word. My eerste droom was, ek wil met standaard 8 klaar maak met school, en het waar geword. My tweede droom was, ek wil vir myself werk, en het waar geword. En my derde droom was, ek wil met die mooiste vrou in die hele wereld trou. En nie trou ek vandag met die mooiste vrou. Liefste de wet. Eerstens wil ek net vir jou sê, voor allemaal, dat jy baie mooi lyk, jy is prachtig, en dat het vir my voorreg is om my beloftes aan jou, ons hemelse vader en die gaste self te kan bewoord. Ek het die voorreg gehad om jou ring met my eie hande te kon bou, en ek was super excited geweest om dit te doen, totdat ek begin het, en toe besef ek, dit is 'n lang proces, en dit is harde werk. So, omdat ons nou ons beloftes aan mekaar moet voorgee, het ek 'n paar beloftes neergeskryf. Moenie nie, ek sal hierdie papiertjie hou. Ek beloof dus aan jou, dat wanneer ons deur vier warm argumente en moeilike tye gaan, ek sal smelt in my eie vorm te verander en by jou te pas, net soos wat die goue ring gesmelt het. Ek beloof om warm en liefde buigbaar te word en saam mee te vorm in die ideaal. Wanneer ons aan mekaar skaaf en skuur om van die lelike gewoontes en vlekke ontslae te raak, beloof ek om nie te veel te mou nie. Die Here het regtig my gebede beantwoord en ons paai het gekruis vir 'n rede. En ek beloof om saam mee sterk te staan in geloof en vir jou daaglikste bid vir wysheid en insig. Ek beloof om jou helper te wees en jou by te staan in die maklike en die moeilike tye. As jy siek is, sal ek jou versorg en by jou staan. En ek beloof om jou lief te hê, nie net vandag nie, maar vir altyd. Al gaan dit nie altyd maanskyn en rose wees nie, sal ek jou help 7 sakke sout sleep en dalk opeet. Die Bybel sê vir ons dat 2 sterker is as 1. So ek beloof van vandag af, sal ek langs jou staan. Ek sal by jou staan en saam jou die lewe aanpak. Dankie dat jy so geduldig is en altyd weet wat ek nodig het, sonder dat ek jou hoef te vra daarvoor. Ek beloof om jou behoeftes ook as belangrik te ag en te luister wanneer jy praat. En dan met hierdie ring wat ek met my eie vingers geveil en 'n soliede eenheid gemaak het, wil ek hê, jy moet dit as 'n simbool van my liefde ook sien. This horizon, it's shining, seems the daylight knows. This is our time now, where we're going, these dreams we're holding, oh, and now we know it. All the world is ours to take, you and me will find a way, oh, the wonder that awaits, here we are, forever starts today. Thank you.
seems the daylight knows this is our time. All the world is ours to take. Awesome.